What's on Garden Route and Surrounds? We are back here with Emile Mienie. Welkom, Emile. Baie dankie. Dankie dat jy weer bietjie by ons kom kuier. Ja, dis baie lekker. Dis mos nou 3 jaar, né? Dis 3 jaar. Emile kuier hier by ons in die tuinroete, want hy gaan by die Market Community Theatre optree. Dis reg. Of sê hulle Community Market? Ek weet nooit wat sê die. Nee, dis die Market Community Market Theatre. Community Theatre, nee ja. En dis hulle derde verjaarsdag en hulle het geopen met een van jou vertonings. Ja, dit was baie pret, daai eerste ene. Beautiful, met amper niks gordyne of niks nog reg nie. Alles was net so lekker spoeg geplak, maar die mense het dit verskriklik geniet. Dit was baie lekker, ja. Dit was so warm atmosfeer. So vertel vir ons, wat beplan jy vir hierdie jaar? So, ek is mos nou deel van 'n dansband daar in Oezbekistan. Ek het al my Afrikaanse liedjies vergeet, want daar is dit net dansmusiek. So ons sing nou die 80s en die 70s en bietjie 90s pop songs. En die mense dans nou maar kitty en ons sing op die stage. So dis nogal baie lekker. En ek het gedink ek gaan vir hierdie konsert daai liedjies bring. Want die mense is nou moeg na die kwartaal, die onderwysers het nou hard gewerk, sodat hulle bietjie kom ontspan en hierdie aand saam met my geniet en ek sing lekker Eye of the Tiger en al daai lekker treffers van die 80s en die 90s. O, oh, lekker 80s en 90s. Daar het julle dit. Dit is, wanneer is dit? Dis nou Vrydag. Nee, Saterdag. Saterdag 5 Julie. Saterdag die 5de Julie, ja. 7 uur. 7 uur die aand, ja. So Saterdag 5 Julie, 7 uur by die Market Community Theatre. Trek maar julle dansskoentjies aan, want Emile gaan vir julle besig hou. Al sit jy net 'n tappe dansvoetjie, is dit ook fyn. Mens het altyd jou dansvoetjies nodig vir dit. Ja. So Emile, vertel ons, waarmee is jy nog besig? Man, terwyl ek nou so in Oezbekistan werk en leef, skryf ek so tussendeur stories oor my ervarings. En ek het nou 'n bietjie van die stories op Facebook geplaas en mense hou baie daarvan en almal vra wanneer kom die boek uit. So ek het nou besluit ek gaan dit publiseer. Ek praat nou met 2 publishers, so kyk nou wat sien is die beste deal, maar ek gaan definitief hierdie boek vrystel as 'n boek en ook online. Dis fantasties. So wanneer jou boek klaar is, gaan jy weer bietjie vir ons kom kuier dat ons eers vir ons lesers kan vertel, né? Ja, en dan moet ek sommer landwyd met daai boek hardloop. Ja, nee, ons gaan. Nee, ek kan sien uit om dit te sien. Dit gaan baie lekker wees. En musiekgewys, nog steeds besig met die band, gee jy nog steeds skool? Ja, ek hou nog steeds skool, ek gee musieklesse daar. Ek dink dis nog my laaste jaar in Oezbekistan hierdie. Mens kan ook nie te lank iewers bly nie. So dan het ek nou 6 jaar in Oezbekistan gedoen. En ek dink na die jaar wat ek nou klaar maak, sal ek nou 'n bietjie iets anders doen. Miskien kom toer weer voltyds, of dan weer 'n bietjie in 'n ander land gaan werk, so ek sal maar sien waartoe dit lei. Ag, lekker, ek moet sien uit, maar dis lekker om jou weer bietjie hier by ons te hê vir die vakansie. Baie dankie. So, en ons is bly jy's daar nou rukkie hierso. Ja. En dankie tog by die Market Community Theatre. Saterdag die 5de Julie moet dit nie mis nie. Ja, dit sal baie lekker wees. Sien julle daar.